soos ek deur Kronieke lees, is dit nogal lekker om hier en daar te lees van 'n koning wat regtig die wil van God volg, wat goed is vir hulle mense, wat regverdig regeer, wat die goed doen wat God van 'n mens verwag om te doen, en dan pluk die mense ook die goeie vrug daarvan. Dis die beginsel of die wet van oorsaak en gevolg. Ons lees daarvan ook in 2 Kronieke 15 juist van koning Asa, en dit koning Asa is hierdie koning wat so goed doen. Die gees van God het oor Asaria, seun van Oded, gekom. Hy het vir Asa tegemoet gegaan en vir hom gesê, luister na my Asa en alle manne van Juda en Benjamin. As julle by die Here is, sal hy by julle wees. As julle na hom vra, sal hy hom deur julle laat vind. Maar as julle hom verlaat, sal hy julle verlaat. Koning Asa het die Here gesoek, koneksie met God gehad, en God het hom deur Asa laat vind. En daarom het dit goed gegaan met hierdie mense. En dit geld vandag nog steeds, oorsaak en gevolg. Die punt is, as ons vir God soek, sal God laat vind. Maar as ons rug op God draai, moet ons nie verbaas wees as die gevolge nie so goed is vir ons nie. En dit geld vir ons hele lewe. So, rig jou weer in op God, fokus op God, maak tyd, moeite vir God, en God wil hom laat vind. Leef geïnspireerd.